So ek is Wenolien Thomas en ek is 28 jaar oud. Soos ek het, om eerlik te wees, nee, ek het nie geweet dit gaan vir my wees nie. Omdat ek het eendag in die kerk gesit en daar was 'n geleentheid vir ons aangebied. En ek was vir 10 jaar in management, so ek het besluit, okay, kom ons kyk gou hoe gaan dit vir my werk, omdat ek wil gemaklike skofte gehad het. Want ek wil nie meer naweke gewerk het omdat ek op 'n Sondag in die kerk wil wees nie. En ek het kerk toe gekom, ek het by Broer George aansoek doen. Ek het gewag geduldiglik. Ek het die geleentheid gekry. Maar terwyl ons in die kursus is, het ons baie geleer en het dit vir jou actually gewys dat dit vir jou is op 'n latere stadium van om met kinders te werk is 'n baie liefdevolle ding. Nee, is baie liefdevol. So die kursus het actually vir my gevind. As dit nie vir die kursus gewees het, ja, net ek het die mindset gehad wat ek het om, verstaan, dit as mos nou die uitleg van die kursus. Die kursus is 'n ECT, nee. So ek het nie geweet dat dis wat ek wil doen nie, maar toe wat ek my voete insit, toe sê ek spyt, ek regret dit nou nog. Ek het baie gegroei. Ek het 'n werkgeleentheid gekry, nee. En even my gesindheid het ook begin verander omdat ek met kinders werk, so wanneer jy met kinders werk, moet jy soos 'n kind word ook, nê, om deur hulle te kan kom en jy leer om jou fisieke welstand ook in ag te neem, soos jou spirit moet goed wees wanneer dit by die kinders kom. So jy kan nie met 'n negatiewe gees kan jy inloop nie, van die kinders kan dit voel. En ons werk nie met ons eie kinders, ons werk met ander mense se kinders, so ons kan nie met 'n katterige gees kan ons daar inloop nie, verstaan jy? Ons het baie prakties gedoen as wat ons by die klas is. So ons het baie baie geleer. Ons het baie tyd met kinders spandeer. Ons het meestal tyd met die kinders spandeer as wat ons by die klas is, want ons het een keer in 'n week en een keer in 'n maand het ons klas en die hele 3 weke, die hele 2 weke was ons by die klas gewees. Ek voel ek het nou die keer 'n droom gekry, so ek voel ek moet verder voortgaan. Want weet julle hoe lekker is dit om met kinders te werk? Is verskriklik lekker. Ek geniet vir my en soos wat al ding wat vir my vashou is, nê, om na groter graad toe te gaan, is omdat ek moet eers peace maak met die feit dat ek die kleintjies wil agterlos, nê. Van as vir my baie lekker om met hulle te werk, so nou wil ek hier by die groter graad gaan staan en dan regret ek om vir hulle, verstaan jy, so ek gaan verder gaan studeer, definitief moet ek, omdat ek in die industrie wil bly. Maar ek gaan eers te klaar probeer maak met die kleintjies, want ek is te baie lief vir hulle, ek is baie lief vir hulle.